Hi, my naam is André Swanepoel en ek wil graag vandag saam met julle praat oor wat dit beteken om jou kruis op te neem en Jesus te volg. Nou, laaste keer wat ons saam gepraat het ons saam gekyk na hoe om jou kruis op te neem en Jesus te volg beteken nie net jy doen iets nie, maar dit beteken jy word iets anderste. Dit beteken jy vat al die aardse dinge wat om jou gaan en jy bring dit na die Here toe. Dit word deel van jou verhouding met God. Christenskap is nie iets wat jy doen nie, dit is iets wat jy is, dit is een wesensding, dit is wie jy word en wat jy is. Maar vandag wil ek bietjie verder praat oor die frustraties wat daar is in hierdie lewe en hoe een mens dan jou kruis opneem, wat specifiek dit beteken om jou kruis op te neem, voordat ons nog begin praat oor wat dit beteken om te volg. So wat beteken om jou kruis op te neem vir Jesus? Nou, om hierdie te verstaan, is daar weer een keer een paar stukkies wat een mens net in plek moet kry en die legkaart reg verstaan. Nou, op een stadium is die Here bezig met die Israëlieten om naar die beloofde land toe te trek. En hulle is bezig om deur die woestijn te gaan vir 40 jaar lang en dan kom hulle daar so by een plekkie en dan is hulle so nabij aan die beloofde land. Hulle het achter Moses aangetrek tot by die beloofde land. Hulle is so nabij, maar hulle is een klomp slaven eindelijk nog in hulle koppe en hulle net dier die een land trek en dan is hulle amper daar. So dan skryf Moses, hulle vraag vir Moses, hulle stuur mense na die Edomiete toe die gebied wat hulle nog moet deurgaan en sê, kan ons asseblief net dier julle gebied trek? En die Edomiete sê, nee, julle kan nie. Nee, ons soek julle nie. En dan kom die boodskappers weer terug na Moses toe en Moses sê dan, maar kan ons dan asseblief, ons sal betaal, kan ons net dier julle waterputte gebruik en net dier julle land gaan, ons sal betaal. Gaan die boodskapper naar die koning kom terug na hom toe en sê, oop, nee, ons soek julle nie in ons land nie, julle kan nie. En nou is hulle so half vastgeloop daar so, hulle is op pad naar die beloofde land toe, hulle is op pad naar die mense toe wat God hulle roep om te wees, net soos wat ek en jy op pad is in Christenskap ergens heen, ons is bezig om achter Jesus te probeer aangaan, maar dan kom hier die frustraties van sekere goeders wat net nie vir ons in plek val nie. So wat dan met Moses en die Israëlieten gebeur is, hulle moet omdraai en weer terugtrek die gebied wat hulle nou net deurgetrek het. Hulle moet nou weer in die woestijn gaan rondwal. Achter die Here in die wolk en die vuurkolom aantrek, met die manne aan die kwartels en die goeders, en trek wat hulle nou net laas week getrek het en die maand voor het getrek het. Hulle moet nou weer terug in die woestijn ingaan om 'n ompad te kry. En terwyl dit nou besig is om te gebeur, raak die mense so half geïrriteerd en gefrustreerd met die situasie. Wat ek kan verstaan. Ek bedoel, ek probeer baie keer net 'n ander type man of pa wees. Ek probeer agter die Here aanstap met my lewe. Ek probeer sy woord iets maak wat nie net in my kop ingaan nie, maar in my lewe ingaan, my hart ingaan en ek probeer dit leef. Ek probeer anders te wees en dan kry ek hierdie dae waar alles net verkeerd loop. Alles loop net skeef en niks kom tot sy reg nie. En op die einde van die dag as ek na myself kyk, dan voel ek so 'n teleurstelling. Ek is so gefrustreerd met myself en die wêreld om my, dat ek goeders doen wat, aan die einde van die dag dan sê ek kon dit beter hanteer het. Ek moes hierdie beter hanteer het. Ek kon nie meer geduldig gewees het, ek kon nie vriendeliker gewees het, ek kon nie beter gewees het. En ek sou half skaam oor wat ek gedoen het. En dis wat met die Israëlieten gebeur. Hulle kom daar so, hulle moet teruggaan, hulle is gefrustreerd met die situasie, en dan begin hulle kla. Hulle begin kla en hulle raak soms opgewerk oor 'n klomp goeders. Hulle raak opgewerk oor alles. Ek wil vir julle hierdie gedeelte lees. Dit kom uit Numeri uit en dis Numeri 21 en ek gaan daarso van vers 4 af lees. Om by die gebied van Edom verby te kom, het die Israëlieten van Horeb af in die rigting van die Rietsee getrek. En op pad daarheen het die volk ongeduldig geword en teen Moses uitgevaar. Waarom het u ons uit Egypte laat trek net om in hierdie woestijn te sterwe. Hier is nie brood en water nie, en ons is sat vir hierdie slegte kos. Ok, hulle het 'n slegte dag, hulle het ook 'n slegte week of maand, en dit spoel oor na ander toe, dit spoel oor na die leierskap toe, dit spoel oor na Moses toe. Net soos wanneer ek en jy partykeer 'n slegte dag by die skool het of 'n frustrasie het met iemand of by die werk het en ons kom by die huis, dan sit so half, dit spoel oor na jou ma of jou pa of jou kinders toe, dit spoel oor na jou man of jou vrou toe en dis wat hier gebeur.
So wat dan gebeur in vers 6 is, die Here het toe giftige slange onder die volk ingestuur, en die slange het die mense gepik en baie Israëlieten het gesterf. En toe kom die volk by Moses en bely, ons het teen die Here en teen u gesondig met wat ons gesê het, bid tog tot die Here dat hy die slange vir ons al wegneem. Nou daai, miskien moet die mens dit net ook eers uitpak. Ons het een concept van die Here wat goed is en dan is die duivel sleg, maar hoe verder mens teruggaan in die Bybel eindelijk, hoe verder jy teruggaan in tyd wat die Bybel geskryf is, hoe meer kom jy achter dat aanvankelijk was die duivel net nie so belangrijk geweest nie. In die Oud Testament kom die duivel 3 keer op, eindelijk 4 keer, maar een van die 2 keer is gebind in mekaar. Hy kom bitter min voor in die Oud Testament. Vir die eenvoudige rede is, daai tyd het hulle so nabij God gestap, dat hulle geglo het, as goeie goed gebeur, kom dit van God af, en as slechte goed gebeur, wel, dan kom het ook van God af. So, nou is hulle op pad terug, weg van Edom af, om hierdie ding te gaan, om weer by die beloofde land uit te kom, en hulle begin klaar, en die volgende oomblik is hy die giftige slange wat mense pik, en hulle sê wel, die Here het gehoor wat ons gesê het, die Here is besig om ons te straf, vir wat ons gesê het, hulle kom terug en sê, ons was verkeerd geweest. Ons het verkeerd gedoen, ons het, hulle kom belei, hulle sonde, baie manier, op dieselfde manier as wat ek en jy nou later na ons kinders toe sal gaan en sê is, papa is jammer oor wat ek nou gesê het, of hoe ek het gesê het, dit was nie regverdig nie, of dan jou vrou toe te gaan en te sê, weet jy wat, dit wat ek nou hier gedoen het, ek is jammer, jy het dit nie verdien nie, en dis ek, die rede is op my. Asseblief, van die giftige slange vir ons af weg, vir die Israëlieten. Moses het toe vir die volk gebid, en die Here het vir Moses gesê, maak een beeld van een giftige slang en sit dit op een paal. En elkeen wat gepik is en daarna kyk, sal lewe. Nou al klaar, hier sal kry mens so half een bykie van afwijking, is hulle kom na Moses toe en sê, asseblief praat met die Here, ons het nou so ver gegaan, is wees asseblief vir hier sal net ten minste ons middelman en sê vir die Here, ons is jammer oor wat ons gesê het, ons is jammer oor ons gesindheid, ons is jammer, ons het ons frustraties op die Here en op jou Moses uitgehaal, asseblief laat die slange weggaan. En dan as Moses bid, sê die Here nie, okay, nee, is reg, ek vergewe julle, laat die slange weggaan nie, is hy sê vir Moses, nee, sit een slang, maak een koper slang en sit hom op een paal, en as die mense na die slang kyk, sal hulle lewe. So hier kan ons al klaar so al verskuif. Hulle vra, asseblief, laat net die slange weggaan, dat nie meer van ons gepik word nie, en die Here gaan en sê, nee, ek wil julle genees. Sit een slang op een paal, en dan, as julle daarna kyk, sal julle genees word. Nou, hier is ons een paar goeders al klaar. Net een paar jaar voor dit het hulle, by die berg Sina het hulle die 10 gebooie gekry, en die 10 gebooie is baie regheid, is om te sê, jy mag nie ander gode aanbid nie, jy mag nie ander gode maak nie, 2de gebooie, eerste en 2de gebod. So nou kom die Here, en het lyk amper asof hy sy eie gebod breek, want nou moet hulle afgodbeeld amper van een slang maak, en op een paal sit, en dan as een giftige slang jou gebyt het, en jy kyk naar die slang op een paal, dan word jy gesond. So nou lyk het so half asof hierdie story nie reg voel nie. Want in die proces om nou een slang te maak en om op 'n paal te sit waarvoor hulle moet kyk, as hulle die moeilikheid is, voel het so half asof hulle 2 gebooie breek, asof hulle die 1ste en 2de gebod verbreek. En ek dink dis dalk ook die rede hoekom dit juist 'n slang is. Is want nou kyk jy op verreding, en wat jy sien, is jou dood. As jy kom achter die oomblik, as jy nou gebyt is, en jy kyk op na die giftige slang, die slang op die paal, dan kom jy achter, hierdie ding waarvoor ek nou kyk, is die ding wat my eindelijk nou gaan doodmaak. Is die slange het my gebyt, oor dat ek sonde gedoen het, oor dat ek kort geskiet het, oor dat ek alles wat ek gevoel het oor my, uit my uitgespoel na ander mense, toe ek het uitgehaal op ander mense, ek het aan my naaste gedoen, nie soos wat aan my gedoen moet word, maar ek het my frustrasie op my naaste uitgehaal, en op God uitgehaal. En dan kom jy achter, dat wanneer een mens dit doen,
dan doen jy die sonde, jy verbreek die gebooie, jy nooi dood in jou lewe in. En op daai stadium, as jy gepik is deur die giftige slang, weet jy, die einde is op pad, jy gaan dood gaan. En nou kyk jy op en jy sien daai slang en jy weet, ek gaan dood gaan, hier is verby. En in daai oomblik wat jy besef, ek het hierdie fout gemaak en ek gaan dood gaan daarvoor, dan word jy genees. Nou, in die Nuwe Testament word daar ook gepraat van, dat in Johannes 3 gaan het en sê, soos wat die slang op die paal gesit is, sodat mense kan lewe, so gaan die seun van die mens, so gaan Jesus ook op een paal gesit moet word, sodat mense genees kan word. So Johannes probeer ook met die ding praat, maar ek dink die vraag wat ons vandag probeer vra is, wat beteken dit dan om ons kruis op te neem. As Johannes 3 gaan en sê, Jesus word op die, hy neem sy kruis op, sodat ander mense genees kan word, sodat ons gered kan word. Wat beteken dit vir ons, om ons kruis op te neem? Nou gewoonlik dink ons daarom te sê, wel, ek moet harder probeer, ek moet meer aan my naaste doen, as wat ek nou gedoen het, ek moet aan God en my naaste doen, wat ek aan my gedoen wil hê. Ek moet een beter voorbeeld wees vir ander mense, ek moet harder commit in my geloof, ek moet die pad beter stap, ek moet nie my frustraties op ander uithaal nie, ek moet een beter mens wees, en een beter pa en een beter voorbeeld wees, ek moet een beter kind vir die Here wees. Maar wat as ons het eintlik verkeerd verstaan? En ek dink daar is baie goeie waarde daarin om te dink, mens moet jou tiendes en jou tyd en jou energie moet jy opneem en vir die Here gee, jy moet commit en dit vir die Here gee, jy moet van die Here toe vat. Maar ek dink hierdie gedeelte met die slang op die paal sit 'n ander perspektief by. Jy is die ding van dat die slang op die paal is die simbool van jou dood wat jou kom haal. Dis jou einde wat kom. Wat as Jesus nie net besig is om te sê, kom, volg my nie, maar bring nie jou commitment nie, maar bring jou dood na my toe. Want dan word het 'n ander boodskap. Dan is het God wat aarde toe kom, mens word, en saam met ons die pad stap, en vir ons op die ouend sê, is bring jou dood na my toe, bring jou dood loop strate. En daai ken ek en jy beter as ons ken het regtig goed. Want ons allemaal het die frustraties waar mens nie meer ekonomies weet wat om te doen nie, dat jou geld nie genoeg is nie, of die geleenthede is nie genoeg nie, of jy stak in een werk waar jy net voel, weet jy wat, die Edomiete keer my om ergens heen te gaan, en ek kan nie vorentoe gaan nie, ek is stak in my leven, ek is emotioneel op 'n plek waar ek het nie kan volhou nie, ek is oorweldig, ek is oorwerk, ek is onderbetaal, ek het nie die fondse nie, ek het nie die energie of die krag nie, ek het dit nie. En dan kom die Here na ons toe en sê, nou bring dit na my toe, dis wat ek wil hê, bring daai dood na my toe, bring jou, die giftige slang wat jou gepik het, bring dit na my toe, en volg my. Want dan beteken dit, die boodskap van die evangelie is nie God wat sê, hey, kyk wat het ek alles vir jou gedoen, wat gaan jy nou bietjie vir my doen nie, dis God wat eindelijk gaan en sê, om 'n ander beeld te gebruik, dis soos om jou kind te sien universiteit toe gaan, en dan vir jou kind te sê, is my kind, my seun, maak nie saak waar jy gaan in die lewe nie, as jy een doodloopstraat het, as daar die giftige slang van die lewe jou gebyt het, en jy weet, hier kan jy nie, en jy weet, jy kan niks aan doen nie, as jy vasgeloop raak in jou lewe, of gefrustreerd raak, as jy in die gat raak, in die groef raak, jy kom nie daarby uit nie, jy het nie die antwoord nie, jy beland in een situasie waar jy nie hoort nie, en jy kan nie daar uitkom nie, bel my net. Bring die dood na my toe, bring die frustratie, bring die eensaamheid, bring die vasgeloopheid na my toe. Dis God wat vir ons probeer sê, is ons is sy kinders hier op aarde, maar hy wil net hê, dat maak nie saak wat in die lewe inhou nie, as ons vasgeloop raak, wil hy ons moet weet, ons kan hom bel. Ons kan daai vasgeloopheid, ons kan ons dood, ons kan ons giftige slange, ons kan dit na hom toe bring. Ek dink altyd aan tel op jou kruis, as, hey, ek moet my commitment bring. Maar wat as die boodskap, die goeie nuus, die evangelie, die letterlik die goeie nuus is, nie dat ek my deel moet bring nie,
Wanneer die Here na ons toe uitreik en sê is, wanneer jy niks het om te bring nie. Wanneer jy vasgeloop is en oorweldig is en oorwerk is. En jy kan nie eers die pad vorentoe sien nie, want hier is jou einde. Moet jy altyd na my toe kan kom. Want ek is lief vir jou. Bring jou kruis, bring jou dood na my toe. En volg my. Want ek wil vir jou pad oopmaak. Wat is dit die boodskap vir die evangelie ook is? Dat die Here vir my en jou vanaand wil sê, is maak nie saak waardeur ek en jy gaan nie, is bring jou dood na hom toe. Bring jou nie antwoorde nie na hom toe. Bring jou vrae en jou onsekerheid. Bring jou kleingeloofigheid en jou twyfel. Bring jou dood. Bring dit na hom toe. Want hy is lief vir jou. En hy wil nie net die slange van jou af wegvat nie. Hy wil vir jou 'n nuwe ding oopmaak, sodat jy werklik kan lewe. Mag jy sien dat die Here weet wie jy is en weet deur wat jy gaan. Jy verras hom nie met jou tekorte en jou foute en jou seer nie. Om die waarheid te sê, dis wat hy eintlik wil hê, jy moet net na hom toe bring. Net met hom oor praat. Besef hy verstaan. Hy wil dit omdraai in lewe. Kom ons bid saam. Almagtige Here, baie baie dankie dat ons nie hier hoef te sit en perfek te hoef te wees nie. Dankie dat ons nie alles reg hoef te doen om in u beloofde land in te gaan nie, want u weet hoe dit is dat ons baie keer vasgeloop en gefrustreerd is en hoe ons die verkeerde dinge doen as gevolg van dit. Dankie Here dat u juist sê ons moet ons kruis optel en na u toe kom. So help ons asseblief om ons foute en tekorte en ons frustrasies, ons doodloopstrate en seer en verleentheid, dat ons dit uit iets opbring. En gee asseblief, Here, dat ons giftige slange, ons dood, ook sal verander in genesing. In naam het ons dit sal. Amen.